Welkom na Eenheid 4, Leeruitkom 6. Vandag sal ons bespreek hoe organisasies die koopproses kan ondersteun. Om kliëntetevredenheid te verseker, moet organisasies bewus wees van die fasiliteite wat verbruikers benodig in alle stadiums van besluite maak. Organisasies kan die aanlyn koopproses ondersteun deur verskeie strategieë en gereedskap wat die kliëntervaring in elke stadium verbeter. In die bewusmakingsfase, digitale bemarkingstegnieke soos SEO, advertensies en sosiale media bemarking verhoog sigbaarheid en dryf verkeer. Inhoudbemarking, insluitend blogplasings, video's en infografika, leer potensiële kliënte oor die handelsmerk en sy aanbiedinge. Die handhawing van 'n aktiewe teenwoordigheid op sosiale media en aanlyn forums help om met potensiële kliënte te skakel en handelsmerkbewustheid te bou. In die oorwegingsstadium verskaf gedetailleerde produkinligting, hoë kwaliteit beelde en video's om kliënte te help om ingeligte besluite te neem. Moedig tevrede klante aan om resensies en graderings te laat en vertoon dit prominent op produkbladsye. Bied vergelykingsnutsmiddels wat kliënte in staat stel om verskillende produkte te vergelyk op grond van kenmerke, pryse en voordele. In die besluitfase verseker dat die webwerf maklik is om te navigeer met 'n duidelike uitleg en intuïtiewe gebruikerskoppelvlak. Gebruik data-analise aanbied gepersonaliseerde aanbevelings gebaseer op blaaigeskiedenis en vorige aankope. Verskaf toeganklike en responsiewe kliëntediens deur middel van regstreekse klets, 'n pos of telefoon om te help met enige vrae of bekommernisse. In die aankoopstadium, implementeer 'n veilige, doeltreffende en gebruikersvriendelike betaalproses met verskeie betaalopsies. Bied promosies, afslag en loyaliteitsbelonings aan om aankope aan te moedig en verseker dat die webwerf geoptimaliseer is vir mobiele toestelle. In die na-aankoopstadium, verskaf duidelike en intydse bestellingsopsporing sodat kliënte die status van hul aankope kan monitor. Stuur opvolgeposse om die bestelling te bevestig, verskaf versendingsbesonderhede en versoek terugvoer oor die inkopieervaring. Deur die aanlyn koopproses in elke stadium te ondersteun, kan organisasies klanttevredenheid verbeter, loyaliteit bou en herhaalde besigheid aanmoedig. Dankie dat jy gekyk het.